Goeiemiddag. Hier volg nog 'n oorlogstorie. Ons is net terug uit Angola uit in 1988. Nou praat ek van Viersaai. Ek steel van Viersaai op die stadium. En ons ontplooi in die Kruger Wildtuin. Hier so April 1988. Die hoofrol vir ons ontplooiing in die Kruger Wildtuin daai tyd was om terroriste wat uit Mosambiek uit deur die Kruger Wildtuin probeer kom om dan so in Suid-Afrika aan te kom. Ons patrollie stap om hulle op te spoor en te arresteer en in te bring. Of as ons kontak maak, hulle dood te skiet. So ek is op die stadium die mortier vir 4 peloton sergeant in Viersaai vir die 81 mm mortiere. So ek is agter by die een, ons het 'n tydelike basis daar in die veld gestig binne in die Kruger Wildtuin. En ons tente en goed staan daar rond. So in die aand het ons troepe wag gestaan om te kyk dat die leeu's en die olifante nie ons kom pla nie. Maar so is nie noodwendig wag gestaan vir vyande nie. Maar deur die dag dan stap ons troepe nou op patrollie. So my troepe is uit met die ander korporaals. Hulle is op patrollie, besig om hulle patrollie te loop. Ek en die majoor en die sub-majoor, ons is daar in die kamp agter en 'n paar klerke en so aan. En die chefs dan ook. Maar ons vang vis, ek en die majoor en die sub-majoor. Ons vang vis daar in 'n dam, jy weet. En ons vang nogal 'n hele klomp visse. So ons maak die visse aan 'n tou vas onder die water, want later daai middag gaan die wildwagter van die omgewing, hy het vir ons gelaat weet hy gaan ons kom besoek en hy bring 'n rooibok saam wat ons vir die aand kan braai vir die troepe. Deel van die culling van diere wat hulle moet doen, gaan hy vir ons 'n rooibok bring wat ons daar aan kan opslag en braai vir al die troepe. So hier, ons vang visse en op 'n stadium weet ons nou is amper tyd vir hy om te kom. Ons pak al die visstokke weg en steek dit weg, jy weet, in die tente, want ons mag mos nie vis vang in die wildtuin nie. En die visse, ek het die visse in 'n lang tou vasgemaak en hulle is in die dam. Ek het die dam se op die punt van die tou onder water in 'n klip vasgemaak. Die dam se water is maar vuil, so as jy op die kant van die wal staan, kan jy eens die visse sien, hulle is daar onder die water in 'n tou nie. En hier kom die wildwagter reeds en ons braai en gaan te kere eet en alles en kuier bietjie saam en later die aand besluit hy, okay, is tyd hy moet waai. Toe hy weg is, hy sê die majoor vir my, hy Bouts, gaan haal uit daai visse, het ons bietjie visse braai. Ek gaan haal my tou los en ek trek my tou uit. Ek dink ek het so 20 visse of iets daar op daai lyn gehad. Toe ek my tou uittrek, was daar net 2,5 visse oor. Met sulke groot tandmerke aan die helfte van die vis. So hier het 'n otter of 'n ding homself kom lekker geniet hier op ons visse wat ons onder die dam vasgemaak het. En op die ou end al wat ons kom braai was 2,5 visse vir daai dag. So slim vang sy baas. So ons sal nie weer skelm visvang in die Kruger Wildtuin as ons daar kom nie. Dis my oorlogstorie vir vandag. Baie dankie.